Hallo, ek is Johan Riek van Andre Cherry Blossom. Vandag gaan ons garnish maak. Ons gaan karrel tools maak en ons gaan rooi karrel tools maak vandag. Paul, was die rooi karrel kleursel ontsnap? Goed. Al wat jy nodig het om die karrel, ja. Al wat jy nodig het om die karrel tools te maak, is 'n bietjie olyfolie wat ons in die pan gaan gooi. Dis die. Gaan so lang aansit, terwyl het warm word, en dan gaan dit meng. Dis baie maklik. 10 gram meel. Klippie sout. 90 gram water. En dan so druppel op 2, halve lepel hê. Dis die consistency wat jy soek. So waterig. Die hele ding wat nou gaan gebeur is wetenskap. Is science. Wag het hy lekker warm is. Kan jy ander olie as olyfolie ook gebruik? Jy kan sonneblomolie gebruik. Jy kan nie te veel olie gebruik nie. Jy kan sonneblomolie gebruik, jy kan enige olie gebruik. Jy kan nie net die olie gebruik. Die hele ding waaroor dit nou gaan is wetenskap. Olie en water meng nie. So. Laat sy met kook ook. Oh, dis 'n scream mask. Dan, so wat nou gaan gebeur, ek gaan so 5 minute nou kook. Laat wat ek al kook. Dan gaan daar nou olie en water meng nie. Nou, wat nou gebeur hierso is, die olie bly agter en dit kook die meel. In die water ontsnap. En dit maak dat die gaatjies in die hele karrel. En dan noem ons dit karreltjies. Oh, begin hy te vorm. Maar as jy 5 minute kook, die pan, jy sal sien, proe dit na iets, of is dit net te proces? Jy kan natuurlijk enige flavor in sit wat jy wil. Ok. Jy kan rooswater inset, jy kan karamel inset, jy kan karamel flavor, jy kan chocolate flavor, jy kan enige flavor inset wat jy wil. So jy kan dit basis. So jy kan dit gebruik vir soet of sout gerakte? Ja, ek met suiker nie, suiker gaan brand. Ok, so dit vat nogal so paar minute, ja, en is belangrik om hom te los totdat hy droog is, heeltemal soos. Kyk jy daar. En mens werk versigtig hier, baie, ja. Gaan my hand om nou. Het lijkt net soos krol. Het gaat blijven.